Vandag wil ek begin deur eerstens te praat oor die eerste tipe vuur. Die vuur wat vernietiging bring. Ons almal het al seer gekry deur hierdie tipe vuur. Ons almal is al oorgepraat en beskinder en sleg gesê. En weet jy wanneer is dit die ergste is? Wanneer die mense naaste aan ons is. Kom nou. Ons almal het al deur dit gegaan. Kom ons van die ander kant ook. Elkeen van julle is ook al deur hierdie vuur gebruik. Om skade te bring in iemand anders se lewe. Aan die ander kant is daar 'n vuur wat vir my en jou beskikbaar is. Is 'n vuur wat ons red. Is 'n vuur wat jou bou, is 'n vuur wat genees. Is daai vuur wat comfort bring. Daai vuur is vir my en jou ook beskikbaar. Ja, hierdie is 'n vuur wat opbou, dis 'n vuur wat krag gee, dis 'n vuur wat mense se lewens verander. En stadig maar seker dat daai vuurtjie miskien begin uitdoof. En hy brand nie meer so lekker helder en so lekker warm as wat hy eens gebrand het toe jy gered was nie. Jy was miskien hierdie week in daai plek gewees, waar jou hart weer gebrand het. Miskien was jy lanklaas daar. Jare terug was daar 'n bekende profetiese skrywer gewees wat die volgende stelling gemaak het. Hy het gepraat van twee tipes bedienings wat 'n mens kry. Twee tipes bedienings wat lynreg teenoor mekaar funksioneer. Van die eerste bediening wat die bediening van kritiek was. Om jou mond te gebruik of deur die vand gebruik te word, laat jou mond vure aansteek. En die ander bediening was gewees die bediening van intersessie. Om die beeld van God in iemand raak te sien, ten spyte van dit wat die persoon besig is om te doen op daardie oomblik. Jy sien ons 'n plek waar die kinders van God kan kom om te staan tussen die dooies en die lewendes. Dit hang af wat se vuur jy dra. Dit hang af of jy besig is om die vuur te dra wat in jou hart seer veroorsaak het en wat deur die vyand in jou mond gebruik word en of jy die vuur van God van die altaar in jou dra wat hard brand vir mense wat besig is om dood te gaan. Daai mense kan al buite wees, daai mens kan langs jou sit vandag in hierdie kerk.